Hartlike goeiemôre van my kant af, weer eens 'n voorreg om so saam met u te wees en mag die Here ook vir ons ryklik saam seën. Hierdie is 'n klein swart ooievaar of dan ook die blou wang ooievaar. Die wangetjies van hulle is gewoonlik so 'n bietjie aan die blouerige kant. Hierdie ooievaars het 'n unieke migrasiegedrag, asook dat hulle in groot groepe voorkom en dan ook sekere gewoontes dat hulle naby vure dan ook is, hulle volg vure om dan ook die insekte te vang wat vlug vir die vlamme van daardie vuur. Hulle is redelik sosiale voëls en sal selfs in kolonies neste maak om dan ook te broei. Hulle eet hoofsaaklik dan ook insekte, maar sal selfs klein reptiele, paddas en eiers dan ook eet. So unieke en interessante gedagte net so 'n bietjie oor die swart ooievaar of die blou wang ooievaar. Net so kom die Here en hy kom leer ook vir ons as kinders van die Here, dat daar sekere dinge is wat ons as kind van die Here ook in ons geestelike lewe sal doen, naamlik die opdragte van die Here Jesus Christus. Hoor wat sê Johannes 14 vers 21. Wie my gebooie het en dit bewaar, dit is hy wat my liefhet, en wie my liefhet, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Hierdie gedagte van die gebooie wat ons dan bewaar is juis om die opdragte, dit wat die Here Jesus Christus ook vir ons leer, om dit te gehoorsaam en uit te voer. Die Engelse woord wat gebruik word is dan ook die woord commandment, en dit is die gedagte van 'n opdrag wat aan my gegee word, en daardie opdrag bewaar ek en ek gehoorsaam dit. Daaraan sal dit ook bekend wees dat die kind van die Here ook die Here Jesus Christus liefhet. Daarso is geskrywe van die McDonald's restaurant, en hoekom hy dan ook so groot sukses behaal het, is dat aan elke bestuurder word daar 'n redelike dik boek gegee met reëls in, en daardie reëls moet tot op die fynste detail nagekom word, want anderste kan daardie persoon sy franchise dan verloor. En net so, as die wêreld so sulke hoë standaarde stel, hoekom kan ons nie die Here se standaarde, sy opdragte dan ook uitvoer nie? 'n Kind van God word geken aan die opdragte wat hy dan ook gehoorsaam. En dit gaan oor die bevele van die Here Jesus Christus wat hy dan ook vir ons gegee het. Johannes 15 vers 14 sê, julle is my vriende, as julle alles doen wat ek julle beveel. Wanneer ons die opdragte van die Here Jesus Christus uitvoer, en dan noem hy ons sy vriend. Wanneer ons doen alles, en hoor mooi wat hy sê, alles doen wat ek julle beveel het. So maklik dat ons sekere dinge net wil doen wat by ons pas, maar wanneer dit by die woord van die Here kom, is daar vir ons 'n hoë standaard, en ons moet gewillig wees om daardie hoë standaard dan ook uit te lewe. 1 Johannes 3 vers 22, en wat ons ook al bid, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie bewaar en doen wat welgevallig is voor hom. Die engel sê vir ons, and whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments. Ons gehoorsaam daardie opdragte van die Here Jesus Christus. Hy sê, hulle wat dit bewaar in hulle harte en doen wat hy van hulle vra, sal dan ook guns vind in sy oë. 1 Johannes 5 vers 2 sê ook vir ons, hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet, wanneer ons God liefhet en sy gebooie bewaar. Wanneer ons dit in ons harte bewaar, wanneer ons dit leer en lees, en dit ook in ons lewens dan ook laat ingrafeer, sodat ons ook kan doen wat die Here wil hê ons moet doen. Ek wil vir u vra vanoggend, gehoorsaam u die opdragte van die Here Jesus Christus? Luister u na dit wat hy sê? Is u besig om dit te doen wat hy van u verwag? Psalm 119 vers 4 sê, u het u bevele gegee om dit trou te onderhou. Is ons besig om Jesus se opdragte trou te onderhou, sy bevele, om dit werklik uit te voer en te doen wat hy van ons vra? Mag die Here vir ons genade skenk dat ons dit sal gehoorsaam. Kom ons bid saam. Here, help vir ons om u bevele te gehoorsaam en te doen wat u van ons vra, sodat ons ook daardeur ons liefde teenoor U sal toon. Amen.